Het jy vrae oor Orania? Watter vrae het jy oor Orania? Klik op die skakel onderaan hierdie video en stuur jou vraag nou in. Goed, kom ons kry die vrae op die bord. Henk uit Pretoria vra, watter fasiliteite bestaan of word beplan vir bejaardes? John uit Durbanville vra, wil graag sien dat julle vir Karl Niehaus uitdaag vir 'n debat en hom op sy plek sit. Daniel uit Duitsland, hoeveel verskillende Christelike strominge is daar in Orania? Madeleine uit Rodepoort, wie kwalifiseer om daar te bly? Moet jy 'n vaste inkomste hê? Verskaf julle huise of moet jy een self laat bou? Tot en met watter ouderdom word toegelaat by Orania? Dan Tex uit Brakpan, hoekom is julle erwe so duur? Mense kan dit nie bekostig nie. Dan moet jy nog 'n huis ook bou. Gaan my verstand te bowe. Raymond uit Pretoria vra, wat is Orania se persepsie en idees rondom AI? En dan Anthony uit Port Elizabeth, hoekom het die dorp se inwoners getal afgeneem in die laaste jaar? Kom ons val weg met die eerste vraag. Ons eerste vraag was van Henk uit Pretoria. Watter fasiliteite bestaan of word beplan vir bejaardes? Nou kom ek sê vir jou so, daar is twee verskillende verantwoordelike, kom ons sê groepe, wat fasiliteite vir bejaardes verskaf. Van die dorp en die gewone mense in die gemeenskap, kom die verantwoordelikheid om 'n vry en veilige omgewing te skep. Alhoewel dit nie noodwendig fasiliteite spesifiek vir bejaardes is nie, is dit die karaktereienskappe wat Orania vir ouer mense aantreklik maak. 'n Vriendelike Afrikaner gemeenskap waar jy in die aande kan gaan stap en jou taal bedien kan word en waar jy deur jou mense omring is. Dan na my mening is hierdie die enigste fasiliteite wat die gemeenskap behoort te bied. Wanneer jy vra wat bied Orania, dan is dit jou antwoord. Die tweede groep, die ontwikkelaars, die entrepreneurs en die privaat sektor, bied dan die ander fasiliteite. Dit is dan nou die aftreeoorde, die mediese instellings, pensionarisverblyf en sulke tipe dinge. Hiervan is daar reeds 'n aftreeoord en bejaardesorg in Orania beskikbaar. Nou tussen die kliniek, privaat dokters en Orania Gesondheidsorg MSW is hier reeds genoeg mediese fasiliteite om aan basiese behoeftes te voldoen. Die aanvraag na aftreefasiliteite in Orania het egter so vergroot dat daar tans op hierdie vlak uitgebrei word. Karoo se aftreeoord is in die proses om meer bejaardebehuising beskikbaar te stel. In Orania word ons senior gemeenskapslede ook geïntegreer met die res van die gemeenskap. Waar bejaardes soms in ander gebiede bietjie vergete by die ouete huis bly, is daar inisiatiewe in Orania om betrokke te wees. Wees dit die skole se kinderkoortjies wat daar sing, Orania bussies wat hulle aanry na geleenthede, of die studente van Bo Karoo opleiding wat praktiese opleiding daar ontvang. Tydens bejaardeweek in Orania is daar baie geleenthede vir senior Oraniërs om aan te kom deelneem. My een antwoord, hier is reeds bejaarde fasiliteite vir aftrede en versorging en nog meer word ontwikkel. John uit Durbanville, wil graag sien dat julle vir Karl Niehaus uitdaag vir 'n debat en hom op sy plek sit. Nou John, ek kan 100% verstaan hoekom jy dit sê. En weet jy wat? Dit sal sommer vir my ook taamlike genot verskaf. Maar op die einde van die dag weet ons almal wat is die beter strategie. En dit is om nie ons tyd op nonsens te mors nie. Partye soos die EFF beloof skole. Orania bou werklik skole. Ons het niks by hulle verloor nie, en ek glo dat die meeste van ons net mooi niks met hulle uit te waai wil hê nie. Ons het baie belangriker dinge om op te fokus. Nou dit gesê, gebeur dit van tyd tot tyd, dat iemand met Orania kom skoor soek, en dan moet ons daarom vir onsself opstaan. Nie lang terug nie het Karl Niehaus vir Dr. Wynand Boshoff van Orania op 'n program probeer aanvat. En hier is 'n kort opsomming oor hoe dit basies verloop het. My liewe magtig Karl, luister jy nie vir 'n mens nie? Kom ons gee 'n kans om te Ek luister reageer. baie Karl, goed. Karl, Ja, kom ek ons gee 'n kans. So my een antwoord op hierdie vraag. Ons is nie praters nie, ons is doeners. Ons bewys eerder as om te stry. Dan het ons vir Daniel uit Duitsland. Hoeveel verskillende Christelike strominge is daar in Orania? Nou ek is nie seker wat die vraag beteken nie, maar ek neem aan jy wil weet watter verskillende kerkverbande daar in Orania is. Nou Orania is 'n Christelike gemeenskap. Ons is hoofsaaklik protestante wat hier bly, en daarom vind jy oorwegend gereformeerde kerkverbande, soos die Nederduits gereformeerde kerk en Afrikaanse protestante kerke. Daar bestaan geen geloofswet of reëls oor kerkbetrokkenheid of sulke goed in Orania nie. Die aard
oorsprong en fondasie van Orania is egter Christelik. Ons is 'n Christelike gemeenskap en ons wil graag 'n Christelike gemeenskap bly. 'n Mens kan dus Orania beskryf as 'n Christelike gemeenskap, maar nie 'n dorp van 'n spesifieke denominasie nie. Afrikaners behoort vandag aan baie verskillende kerke en dit word ook in Orania weerspieël. So tussen die NG, AP, Gereformeerd, Hervorm, Maranatha en nog verskeie ander, is dit moeilik om 'n presiese getal te bepaal, veral as jy ook selgroepe en geloofsgroepe in ag neem. Maar hier is 'n gesonde verskeidenheid van Christelike kerke in Orania. My een antwoord, hier is verskeie Christelike kerkverbande in Orania. Madeleine uit Rodepoort. Wie kwalifiseer om daar te bly? Moet jy 'n vaste inkomste hê? Verskaf jy huise of moet jy een self laat bou? Tot en met watter ouderdom word jy toegelaat om te bly in Orania? So, lyk vir my Madeleine het haar kans gebruik en haar vraag gevra. Sommer 4 in 1. So kom ons draf gou deur hulle. Wie kwalifiseer om hier te bly? Orania is vir en deur Afrikaners. Nee, jy hoef nie 'n vaste inkomste hê om hier te bly nie, maar dan moet jy 'n plan hê, want Orania is nie vir bedelaars nie. Die klein reus staan nie bakkant op ons vlag nie, hy rol sy moue op om te werk. So niemand gaan jou vra wat jou inkomste is nie, maar jy moet darm vir jouself kan omsien. Dit is maar net so eenvoudig soos dit. Jy kan nie verwag dat ander mense vir jou verantwoordelik moet wees nie. Huise word ook nie gratis vir mense gegee nie, nee. Hier is wel eiendomme te koop beskikbaar waarop jy kan bou, en hier is ook eiendomme beskikbaar waarop daar reeds huise gebou is. Dit word ook nie deur Orania beskikbaar gestel nie, maar deur verskillende ontwikkelaars en individue. Ons werk hier met 'n vrye markstelsel, so daar is nie een beheerliggaam vir eiendom nie. Mense sit eenvoudig hulle eiendom in die mark. Vir diegene wat egter nie eiendom kan bekostig nie of nog nie eiendom wil koop nie, kan 'n mens ook huur in Orania. Hier is verskeie lekker huurwoonstelle beskikbaar. Dan sal dit jou miskien verbaas om uit te vind dat Orania geen ouderdomsbeperking het nie. Hier is van babietjies tot bejaardes. Ek weet nie waar kom hierdie ouderdomsbeperking vra vandaan nie, maar dit is darm nie iets waar jy bekommerd hoef te wees nie. My een antwoord op hierdie vraag. Orania is vir en deur Afrikaners wat saam wil bou aan 'n vrye toekoms. Nou ek bespreek die antwoord van hierdie vraag in die episode direk hierna verlede. In 'n program agter die antwoord gesels ons 'n bietjie meer oor waar die antwoord op van hierdie vraag vandaan kom en ek deel ook meer van my eie opinies. Indien jy daarin belangstel, klik onder op join en volg die episode saam met die ander groot reëse. Tex van Brakpan. Hoekom is julle erwe so duur? Mense kan dit nie bekostig nie. Dan moet jy nog 'n huis bou ook. Dit gaan my verstand te bowe. Lekker vraag, en dit is juis waarvoor hierdie program is, om dinge wat mense se verstand te bowe gaan, te vereenvoudig. Goed, so kom ek maak hierdie antwoord so eenvoudig as moontlik. Kom ons sê, ek besit baie vrye vraagbekers, maar niemand wil dit regtig hê nie. Die bekers staan reg, maar niemand koop dit nie. Dit beteken dit is nie vir mense baie waardevol nie. Die aanbod is hier, maar die vraag nie regtig nie. So dan gaan die prys van die beker taamlik laag wees. Maar kom ons sê nou, almal wil 'n beker hê, maar ek het net 10 bekers beskikbaar. Ewe skielik gaan dit meer waardevol wees, en mense gaan self bereid wees om meer daarvoor te betaal. Sommiges sal dit selfs by my koop, 'n bietjie aanpas miskien, en dan vir nog duurder verkoop. En dan lig die prys ook meer vir die res. Hier is die vraag weer baie hoog, maar die aanbod is klein. So in die 90 jare was eiendom in Orania baie goedkoper. Selfs dieselfde eiendomme vandag. Nou hoekom? Want niemand wou dit gehad het nie. En nou wil baie mense dit hê, maar daar is baie minder beskikbaar. Die prys wat mense bereid is om daarvoor te betaal, het gestyg na gelang van die vraag en aanbod. Daar is natuurlik ook ontsaglik baie waarde toegevoeg. Om te ontwikkel in Orania is ook nie goedkoop nie. Konstruksiemateriaal moet oor honderde kilometers vervoer word om hier uit te kom. Konstruksiespanne hier is aansienlik kleiner. Hier werk ons met eie Afrikaner arbeid, nie met die massa produksie goedkoop arbeidspanne soos in Suid-Afrika nie. Dit is ons eie mense en kleiner groepe vat natuurlik langer, wat die hele konstruksieproses dan duurder maak. Maar die grootste bydraende faktor is die feit dat mense Orania eiendom as waardevol beskou en daarom bereid is om meer te betaal daarvoor. As mense meer betaal daarvoor in die mark, dan begin die markprys te lig. So ons beste oplossing is om vinniger te ontwikkel teen meer bekostigbare pryse. Daarom sal jy baie konstruksie in Orania sien. Ontwikkelaars wat die aanbod vergroot, sodat die prys kan stabiliseer.
My een sin antwoord. Hoë vraag, klein aanbod, maar ek sien dat dit aangespreek word. Raymond uit Pretoria. Wat is Orania se persepsie en idees rondom AI? AI, kunsmatige intelligensie, die groot debat van die 2020s. Wat is julle gedagtes rondom kunsmatige intelligensie? Gebruik jy dit daagliks? Gebruik jy dit miskien al reeds by jou werk? Nou, ek moet versigtig wees om hierdie vraag te beantwoord, want ek weet nie wat is elke Oranier se gevoel hieroor nie. Maar ek kan miskien vir jou sê dat ek al meer sien hoe besighede dit begin gebruik. Oraniërs, julle sal nou weet waarvan ek praat. Ek sien al hoe meer advertensies en prentjies wat deur kunsmatige intelligensie ontwerp is. En so hier en daar ontvang mense e-pos wat jy wonder of dit die persoon was wat dit geskryf het of ChatGPT. So ek dink mense gebruik dit as 'n stuk gereedskap wat in sommige gevalle hulle dag tot dag makliker kan maak. Nog nie iets wat jy volkome kan vertrou om dinge reg en akkuraat te doen nie, maar beslis die moeite werd om mee te eksperimenteer. Nou dit is interessant om hierdie dinge dop te hou en ek wonder tot watter mate kunsmatige intelligensie gaan ontwikkel. Ek weet dat baie organisasies in die wêreld alreeds baie afhanklik van kunsmatige intelligensie geword het. Maar die vraag laat dit klink asof jy self idees het, miskien ook spesifiek vir Orania. So deel dit asseblief met ons in die kommentare. My een sin antwoord, jy gaan verskillende opinies kry, maar ek sien dat dit reeds deur sommige besighede gebruik word. En nou het ons 'n vraag van Anthony uit Port Elizabeth. Hoekom het die dorp se inwonergetal afgeneem oor die laaste jaar? In die tydperk 2024 tot 2025 het Orania se bevolking 'n klein afname in bevolkingsgroei gehad. So kom ons plaas hierdie daling binne in die konteks van die groter prentjie. Die 2025 sensus toon 2903 Oraniërs, marginaal minder as die 3025 van die vorige sensus. Dit is 'n daling van 4%. Indien 'n mens die verandering in bevolkingsgetalle oor langer periodes beskou, dan was daar 'n gemiddelde jaarlikse groei van 7% oor die afgelope 5 jaar, dis 2020 tot 2025, en 9,7% oor die laaste 10 jaar, dis 2015 tot 2025. So selfs al bereken 'n mens die effense daling in 2024, dan het Orania se bevolking steeds gegroei oor die afgelope 5 en 10 jaar. Nou vir 'n gemeenskap om groeijare en daljare te hê, is ook heeltemal natuurlik. Hoeveel van julle het geweet dat Orania se bevolking tussen 1999 en 2006 met 3,2% gedaal het? Dit is 'n daling oor 'n 7 jaar tydperk, nie oor 1 jaar nie. Dit is dus nie die eerste keer wat dit gebeur nie en beslis ook nie die laaste nie. Volgens die Orania Dorpsraad is die grootste rede vir die effense afname in Orania se inwonertal finansiëel. Orania voel natuurlik ook die uitwerking van Suid-Afrika en die res van die wêreld se swak ekonomiese toestande. Ek glo egter nie daar is redes vir kommer nie, want in dieselfde tydperk is 36 nuwe Orania babas gebore, wat 71% meer as die vorige jaar is. 'n Baie onlangse meningspeiling toon ook dat Oraniërs bo gemiddeld tevrede is met hulle omgewing, munisipaliteit en gelukkigheidsindeks. Tog, finansies raak ons almal, en daarom sal die land se ekonomie altyd 'n invloed hê. Dit is ook waargeneem in die meningspeiling. My een sin antwoord, die grootste rede vir die afname is finansiële uitdagings. Daar het jy 7 vinnige vrae en 7 antwoorde. Laat weet my gerus wat jy gedink het van hierdie episode van Vra jou vraag. En onthou as jy 'n vraag het, klik op die skakel in die boksie reg onder hierdie video en stuur jou vraag in. En dan gesels ons miskien volgende keer daaroor met Vra jou vraag. Daarom ook hierdie program. Hier wil ek gesels met julle wat aktief ondersteun en bydra om die boodskap van Orania uit te dra oor hoe vestig ons die regte persepsie. Gebruik die vrae wat jy ontvang oor Orania as 'n maatstaf.